vrienden, daar waar jy vandag is, mag het een mooie dag wees. Het is lekker om vanochtend samen met julle te keier bij ons eredienst. En vooral rondom het thema, waar ek die laatste ruk nog op baie wonder. En dit val misschien so'n bietjie vreemd op my ouse ore, maar die thema vanochtend is struikelblokke op pad hel toe. Nou weet julle, ek wil nou sonder om nou te veel oor dit te sê vandag, besef dat dat hierdie thema waarschijnlijk so'n bietjie controversieel sou kon klink, maar ek is seker dat ons aan die einde van hierdie eredienst vanmorgen een beter begrip ook van hierdie thema sal hê. Ag, en is om net lekker om volgend saam met julle te kuier, was vir my so lekker in die hele week so lang en so ver om na Madeleine elke ochtend te luister en wat die Here elke dag vir haar ook op haar hart geplaas het. Maar ek wil vandag ook begin uit die woord van God uit en ek wil hierdie eredienst vanmorgen inlei met hierdie vers in Psalm 111 vers 10. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen het ware insig. Die roem van die Here hou altyd stand. Wysheid begin met die dien van die Here. En dan sê die psalmskrywer so mooi, almal wat dit doen, hulle het ware wysheid. En die roem van die Here hou nooit op nie. Veral in hierdie dag en tyd waarin ons is, ons wacht natuurlijk weer voordags vir die president en wat ook al hy gaan aankondig, maar vanmorgen kom die Here ons hier ontmoet en dit is in my hart, my begeerte, dat ons vanmorgen Jesus se teenwoordigheid in ons midde sal inbring, daar waar jy by die huis is vanmorgen, dat jy regtig sal hoor dat wysheid begin met die dien van die Here. Jy het insig as jy dit doen. Mag ons vanmorgen dan mekaar ook so groet en mag ons mekaar ook rondom die Here se woord kom groet met 'n broederlike groet en om vir julle te sê ons dink aan julle. Kom ons maak sommer net die oë toe. Dan begin ons hierdie erediens in gebed. Ja, die Here Jesus, baie dankie vanmorgen vir hierdie samekoms, al is het so oor die internet saam, maar Here, ons besef en weet dat u woord nie gekeer kan word nie, en dat technologie net nog een voertuig in u koninkryk geword het, nog een middel wat u tot ons beskikking gestel het, om u woord en u evangelie so wyd soos die uithoeke van die wêreld te kan versprei. As ons vanmorgen dan saam voor die woord is, en ons dink aan u wat in ons midde is, kom bid ek, Here, ontmoet ons dan hier, kom raak ons harte aan, en kom praat en werk met ons, deur die Seun Jesus Christus. Ek vra dit in u naam alleen. Amen. Daar is vanmorgen genade, barmhartigheid en vrede vir jou en God die Vader, deur die ryklike, wonderlike erfenis van sy Seun Jesus Christus, en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. As julle vanmorgen dan julle Bybels by julle het, wil ek vra dat julle saam met my sal oopmaak by Matteus hoofstuk 7. Matteus hoofstuk 7, ons is so 'n bietjie in die bergpredikasie vanmorgen, natuurlijk een van die kragtigste preke wat ooit gelewer is, en dit is wat Jesus vir ons kom gee het. En ek gaan vanoggend letterlik, maar net twee verse saam met u lees, Matteus 7 vers 13 en vers 14. En dan gaan ek maar miskien net so bietjie tot by vers 20 net lees vir so bietjie ekstra verwysing. Maar Matteus 7 vers 13 en 14 en dan lees ons ook die volgende stukkie tot by vers 20 saam. Gaan deur die nou poort in. Die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarheen breed en die wat daar deur ingaan is baie. Maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarheen smal en die wat dit kry is min. Pas op vir die valse profete. Hulle kom na julle toe in skaapsklere, maar in werklikheid is hulle verskeerende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Krye mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dissels, elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'N Goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra nie,
en een slechte boom niet goede vruchten nie. Elke boom wat niet goede vruchten draait nie, wordt uitgekap en in die vuur gegooid. So sal jylle die valse profete dan aan hulle vruchte ken. Nou vrienden, ek onthou lang terug in my bediening, ek was een ochtend op pad Bloemfontein toe. En ek onthou, ek was op radio ingeskakel en die hooftrekke het opgekom. En dit was die eerste keer in my leven wat ek met die Jaws of Life te doen gekry het in hierdie berig. Dit was een berig van een 1400 Golfie wat in een botsing betrokken was met een ander voertuig, maar in die Golfie was daar vier insittendes gewees. En die Golfie was so verwrong en so gebuig as gevolg van hierdie ongeluk, dat die mense wat nabij die ongelukstoneel was, nie die mense wat in die Golfie was kon uitkry nie. Hulle was net te vastgekeer. Dit was een gesin gewees van vier mense. En toe die nooddienstwerkers op die toneel verskyn, doet hulle een stuk gereedskap by hulle, wat hulle die Jaws of Life genoem het. Dit het my so gefascineer, die Jaws of Life. En wat hierdie mechanisme doen is, hy sny letterlik die kar oop, hy breek hom stuk vir stuk oop, sodat jy uiteindelik by die mense binnenin kan uitkom. Maar wat my opgeval het hierdie ochtend toe ek hierdie berig hoor, is die feit dat toe die Jaws of Life gebruik is, een hele klompie ure later, toe hulle die insittendes uiteindelik bereik, toe het nie een van hulle dit gemaak nie, hulle het allemaal beswyk. En dit was vir my een groot stuk hartseer gewees, dat die benaming van een stuk gereedskap heeltemal die teendeel was van waarvoor dit gemaak was. Ek meen, hierdie stuk gereedskap was genoemd the Jaws of Life, maar het het geen lewe daai dag gered nie. Nou, ek besef vandag natuurlijk dat het al hoe meer in gebruik is en dat baie mense dit al met groot sukses hanteer het, maar daai ochend toe ek hierdie berig hoor, toe het my net so bygeval. Hierdie mense, hierdie nooddienswerkers, hierdie mense wat geroep was om hierdie mense in hierdie golfie se lewens te probeer red en alles in hulle vermoë te probeer doen om by hierdie mense in die kar uit te kom. Hulle kon alles doen wat hulle kon en hulle het hulle beste effort ingesit en hulle die Jaws of Life gereedskap gebruik om die kar oop te sny. Maar het was net te laat gewees. En dit het my so laat dink, vanoggend ek het in die week weer so 'n bietjie oor hierdie hele ding gedink en dit my net weer so bygeval. Weet julle dat ons in 'n wêreld leef waar God sy Jaws of Life, sy gereedskap om lewens te red in sy kinders se hande sit. En dat ek en jy die lewensredders op die ongelukstonele van die lewe word. En dat ek en jy alles in ons vermoë moet doen om seker te maak dat mense se lewens preserve word, dat het behoue bly. En ek besef al hoe meer dat ons in 'n wêreld leef waar het regtig nodig het. Want ek het nou die dag so 'n bietjie gaan soek na statistieke van ons eie dorp in Bethlehem. Hier bly 140.000 inwoners in ons dorp, waarvan ongeveer so 5 tot 7 in elke dag doodgaan. En as jy dit opbreek, dan is dit omtrent 1 persoon in elke 2 tot 3 ure, wat sterf in ons dorp. Die wêreldorganisasie, die wêreldgesondheidsorganisasie, sê vir ons, dat ongeveer 6250 mense elke uur iewers in ons wêreld sterf. En dit is miskien baie groot syfers wat hy ou noem, maar dit is veronderstel om ons as gelowige kinders van God tot opwekking te roep, tot lewe te roep, en dat ek en jy alles in ons vermoë moet doen om seker te maak dat mense wat verlore gaan, nie verlore moet gaan nie. Weet julle, hierdie gedeelte wat ons gelees het, Jesus gee hierdie keuse vir ons. Hy sê, gaan in, dit is 'n keuse wat ek en jy moet uitoefen, en dan praat hy eintlik met sy disippels, en hy praat met die mense om hom in die bergpredikasie, maar hy is besig om hulle op te lei.
Hy is besig om hulle gereed te maak vir die opdrag wat op hulle skouers gaan neerkom as hy nie meer daar is nie. Hy sê, gaan deur die nou poort in. Weet julle, ons dink so, as ons na hierdie gedeelte kyk, dat die breë weg altyd die makliker weg is. En dat die breë weg eintlik die weg is waarop so baie mense beland, want dit is so maklik om daarop te loop. Maar ek dink vanoggend te ou moet dit so 'n bietjie in perspektief plaas. Want die breë weg is 'n keuse wat ek doelbewus as mens uitoefen om nie te doen wat reg is nie. Om nie te doen wat van my verwag word nie. En ek dink soms ons verstaan dit heeltemal verkeerd. Dat die breë weg is eintlik 'n baie moeiliker pad om op te bly as die smal pad. Dis baie moeiliker om jou eie inspanning in 'n plek in te sit. Om doelbewus elke dag die keuse te maak om nie te wil leef soos wat iemand anders dit van jou verwag nie. Want jy sien, ons as mense, ons is op onsself uitgelewer. Ons wil maar net sorg dat ons self die keuses maak en dat ons self die pad stap wat ons kies ons wil stap. Terwyl Jesus eintlik sê, gaan deur die nou poort in, want smal is daai pad. En die mense wat daai pad vind is min. Ek dink amper dat Jesus in hierdie gedeelte vir sy disippels wil sê, dis baie makliker om op die smal pad te loop, maar baie mense gaan dit nooit wil doen nie. Want as jy op die smal pad beland in jou geloofslewe, beteken dit jy word 'n volgeling. Dit beteken jy stap agter iemand anders aan en dit verg nie baie inspanning nie. Al wat dit verg is om te doen wat God van jou vra en wat God van jou verwag. Vir baie mense is die breë weg moeiliker om op te bly, maar daar's so baie mense wat dit volg. Want dan is ek op myself aangewese. Ek hoef nie agter iemand te loop nie, ek loop self en ek loop voor. Maar weet julle, daar is 'n klomp struikelblokke vanmôre wat ek dink ons net so bietjie in ag moet neem, veral as ons vanmôre oor die smal weg en die breë weg praat. Ek meen, ons almal het in ons huise groot geword met daai prentjie, daai plakkaat wat in ons muur gehang het van die smal weg en die breë weg, en dan kon jy net so enkele mense sien op die smal pad, maar op die breë pad was daar al hierdie verskriklike sondes en allerhande uitbeeldings gewees van hoe jy op hierdie pad gebly het en aangegaan het. Maar daar's 'n klomp struikelblokke vanmôre wat die Here Jesus vir jou en my vra om in mense se pad doelbewus te sit, in hulle pad te gaan plaas, te gaan plant, om seker te maak dat hulle pad hel toe, dat hulle pad op hierdie breë weg so sleg en so moeilik is, dat hulle eerder kies om om te draai en kies om daai pad wat op die smal weg beland, om eerder daai pad te gaan stap. Daar's 4 struikelblokke wat ek vanmôre so 'n bietjie met julle wil praat en uitlig en dan gaan ons klaarmaak. En dit is wat Jesus vanoggend in hierdie gedeelte so mooi gesê het, hierdie 2 paaie. Die eerste struikelblok wat ons in mense se pad moet sit, is die gebede van ons lewens. Weet julle, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dit sê Jakobus 5 vers 16 vir ons. En dat as ek en jy doelbewus vir mense bid, dan sit ons struikelblokke in hulle lewens. Want God plaas sy hande werke in motion wanneer ek en jy in gebed voor hom kom. Weet julle, ek het altyd hierdie geneigtheid, en daar ek weet ek is nie die enigste een nie, baie mense doen dit, maar voordat ek in 'n vergadering instap wat ek weet dalk 'n moeilike vergadering gaan wees, of wanneer ek met iemand gaan werk in my persoonlike studeerkamer wat ek weet nie maklik is nie, of wanneer ek met 'n paartjie gaan werk wat regtig baie moeilikheid in hulle lewens het, dan bid ek altyd voor die tyd. Wanneer ek 'n boodskap aflewer, wanneer die Here vir my sê nou is dit jou beurt om my boodskap te bring, dan bid ek. En ek bid dat my gebede 'n struikelblok vir mense sal word om te keer en weg te draai van hulle slegte weë. Weet julle, dit is die getuienis van Pieter Pollock. Weet julle, hy was een van ons groot kriekethelde gewees, en hy vertel self, hy het later in sy lewe toe nou 'n evangelis geword, maar Pieter Pollock was nie 'n gelowige nie. En hy vertel op die plaas waar hulle gebly het, sy vrou 'n baie rare siekte opgedoen, en hy het dit eintlik verafskuw, want hy het eintlik vir haar gesê, kyk wat doen jou geloof aan jou, dit maak jou siek en jou God doen niks vir jou nie.
Maar wat Pieter Paul ook nie besef het nie, is dat sy vrou in die geheim vir hom elke liewe dag aan die Here opgedraai het. Sy het struikelblokke in sy lewe gesit. En een dag, toe kry hulle die nuus dat sy vrou wonderbaarlik genees is, en daai dag het dit Pieter Paul ook sy lewe omgedraai. Hy het die bekeringsgebed gebid, hy het sy lewe aan God gegee, en hy het 'n evangelis geword en hy bereik vandag honderde duisende mense reg oor ons land in Suid-Afrika. Want Pieter Pollock se vrou het een ding besef. Ek moet vir my man bid. Weet julle, daar is so baie gebede vandag wat struikelblokke in mense se lewens plaas. Wil jy nie ook een van hulle wees nie? 140.000 mense elke dag in hierdie dorp. Mense met wie ek en jy skouers skuur. Hoe plaas ons die struikelblokke van gebed in hulle lewens? Die tweede struikelblok wat ek en jy in mense se lewens moet sit, is die struikelblok van getuienis. Weet julle, almal van ons het 'n verhaal om te vertel. Almal van ons het 'n storie aan ons van hoe goed God vir ons al iewers was. Wat die Here Jesus al in my of in jou lewe gedoen het. Want ek en jy kom elke dag met skeptisiste in aanraking. Mense wat net daai een stukkie omswaai nodig het en dalk vind hulle dit in jou storie. Dalk is daar iets in jou storie met wat hulle kan identifiseer en skielik kan hulle wêreld by mekaar uitkom en dit kan sin maak. Maar weet julle, Matteus 24 vers 14 sê so mooi dat hierdie evangelie, hierdie boodskap van die bevryding sal eers deur die hele wêreld verkondig word, dan sal die einde kom. Weet jy, jou getuienis plaas 'n struikelblok in iemand se lewe wat hulle van die breë weg af kan wegvat. En ek en jy moet nooit skroom om te praat wat ons glo nie. Nooit skroom om te sê wat die Here Jesus ook in jou en my lewe al gedoen het nie. Die derde struikelblok wat ons in mense se lewens kan plaas, is natuurlik die manier hoe ons leef, die getuienis van ons lewe. Jesus wat 'n bietjie later in hierdie gedeelte gesê het van die ware profete, die valse profete, mense wat dalk vir jou goeie goed sê, maar hulle lewens wys dit nie. Of mense wat vir jou altyd sleg of raar of vreemd voorkom, maar dan in hulle binneste, dan leef hulle eintlik so sag en so teer en so sagmoedig. Nou kom Jesus en hy kom sê eintlik vir hierdie mense van sy dag en hy kom sê dit vir jou en my vandag. Wees 'n struikelblok vir iemand met die manier hoe jy leef. Jy hoef nie vir daai derde, vierde of vyfde drankie te gaan nie. Jy kan die keuse maak om te draai en te sê ek is klaar. Weet julle ou Jakte Priester sing daai mooi liedjie, daar's 'n fyn lyn tussen hero en zero. En as ek en jy elke Sondag in 'n kerk gaan sit en ons lees ons Bybel en mense weet dat ons Christene is, maar ons lewens wys dit nie, dan is ek en jy soms nie 'n struikelblok vir mense op pad hel toe nie. Ons is dan eers juist andersom. Ons is 'n struikelblok vir iemand wat dalk die pad hemel toe sou wou kry. Maar mense sê vandag so baie, kyk hoe lewe julle as Christene, ek wil net nooit so wees nie. As dit is hoe 'n Christen maak, dan wil ek in elk geval niks met julle te doen hê nie. Weet julle, daar is tyd dat ons lewens wys is, ons manier van leef en ons manier van hoe die Here aan ons werk, dis tyd dat daai leefwyse 'n struikelblok vir mense word. Dat ek regtig doen wat ek sê en dat ek regtig maak soos ek praat. Dat ek regtig, if you preach it, you must do it, né? Nee? Dat ek en jy struikelblokke in mense se lewens kan plaas. Dat ek sal begin lewe soos wat ek sê. En dan vanmôre die laaste ding wat struikelblokke in mense se lewens plaas op pad hel toe. Op hierdie breë weg en dit is die kruis van Jesus. Weet julle, daar's een doelwit wat ek en jy in ons lewens moet hê en dit is om mense by die voet van Jesus se kruis uit te kry. So kom ek vanmôre ook so met die kruis in die agtergrond sit. Dit is my vierde struikelblok in mense se lewens. Weet jy, ek kan vir jou nog baie goed vertel. Maar daar's een ding wat ek wil hê jy moet probeer. Kom by die kruis van Jesus uit, liewe vriend. En as jy daar uitkom, maak daai keuse.
Dis wat ons vir mense moet gee. Ons moet die pakkie van die evangelie vir mense in hulle hande gee en dit moet hulle na die kruis van Jesus toe lei, sodat hulle kan besef en kan weet wat die God van die heelal, die prys wat hy betaal het, wat dit hom alles gekos het. Sodat hy vir jou en vir my kan red en kan wen vir die ewigheid. En weet julle, ons skuur elke dag so baie skouers met mense in ons dorp. Mense vir wie jy kwaad is, mense wat jou ingedoen het, mense vir wie jy lief is, mense met wie jy dalk beter vriende wil wees, mense wat jy dalk beter wil leer ken, mense wat jy vermy, mense van wie jy niks te doen wil hê nie. Maar ons skuur skouers met mense. En ek en jy moet struikelblokke in mense se paaie plaas, sodat hulle die breë weg sal los en die smal weg sal vind. Die poort op die smal weg is baie nou en smal. As jy op daai weg is, C.H. Forster het eendag gesê, iemand wat die pad kies, kies ook die bestemming. En dat ek en jy 'n struikelblok in mense se lewens sal wees, want ons weet, die bestemming van die breë weg is nie nice nie. Dis nie waar ek my geliefdes wil sien nie. Dis nie waar ek hierdie mense in ons dorp wil sien heen gaan nie. 6250 mense wat elke uur in ons wêreld sterf. 50000 mense per dag. Julle, dis 'n geweldige taak. In ons eie dorp 5 tot 7 mense per dag. En dan sê die statistieke vir ons dat net 1/3, volgens die statistiek, net 1/3 Christene was. En van daai 1/3, net 15% wat ooit die naam van Jesus op hulle lippe gebring het teenoor ander mense, ooit getuig het en ooit vir hulle vertel het, en selfs ooit vir ander mense gebid het. En julle, dit is wat ek vanmôre by julle wil kom los. Struikelblokke op pad hel toe. Daar's 4 struikelblokke. Die eerste een is die gebede van gelowiges. Die tweede ene is die getuienisse van ons verhale wat Jesus vir ons gedoen het. Die derde ene is om te leef soos wat ons sê ons glo. En die vierde een, bring mense by die kruis van Jesus uit. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Dierbare Here Jesus, ons is vanmôre besorgd oor so baie mense. Here, ons weet, dis ongekende tye. Baie mense is baie siek, die hospitale loop oor en die mense wat daar werk kry swaar. Maar Here, daar is nog steeds altyd hierdie opdrag in ons gegee, dat ons weg sal bly van die breë weg. Dat ons op U sal fokus om ander mense saam met ons vissers te maak om op die smal weg te kom. En daarom bid ons, Here, dat U vir ons daardie vermoë en vrymoedigheid sal gee om nooit stil te bly nie, om altyd te vertel, maar saam met dit ook te lewe, soos wat ek glo in my hart, dat my binneste en my buitenste by mekaar sal uitkom, dat ek sal lewe soos wat ek glo. Dat ons mense by Jesus se voete sal kry, want Here, dis al wat U van ons vra. Bring hulle tot by my en ek sal die res doen. Help ons dan daarmee ook, Here Jesus, tot eer van U groot en heilige naam. Amen. Mag die genade van God ons Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus en die volle werking van die Heilige Gees by elke een van julle wees. Amen. Mooi dag verder.